beperkt ons onszelf om ten die ceiling vast te bid. Want dis 'n dak. Wie het vir jou gesê dat God kan net so ver help en hy kan nie verder help nie? Die beste plek op 'n Saterdagmorgen is natuurlijk koffietijd saam met Frik Weideman en baie dankie dat jy vanmorgen weer eens ingeskakel is by hierdie geleentheid waar ek en jy rondom die woord van God kan sit en ek eer Abba Vader vir jou teenwoordigheid en ek bid vandag dat hierdie woord in jou leven, soos wat het in my leven transformatiekracht veroorsaak het, dat het ook in jou leven dieselfde sal wees. Ouwens, so 3 weke gelede werk my telefoon nie. My telefoon wil nie ingaan op 'n oproep te maak nie, hy wil nie 'n video neem nie. Ek het moeilikheid gehad oor wat ek moes 'n opname doen en die opname wil nie deur nie, want my storage is vol. Nou, ek weet nie of jy dit al beleef het nie, want baie keer ontvang ek so 700 boodskappe 'n dag, wat mense vir my video's en prentjies stuur, en die prentjies en die video's maak natuurlijk my telefoon geweldig vol. So ek kan ook nie alles kyk en ek kan nie alles lees nie, veral nie prentjies nie. Video's kan natuurlijk, maar nou stuur allemaal dieselfde video's vir my, maar dit daar gelaat. My telefoon is vol en ek moet hierdie telefoon vol met, want my telefoon wil nie verder telefoon nie. Nou het ek 'n probleem. En ek gee om familie aan ons vol met hierdie telefoon en nou functioneer hy weer 100%, maar ek het al my boodskappe verloor. Frik, wat wil jy vir my sê? Ek wil vir jou sê dat baie keer beperk ons onszelf om ten die ceiling vast te bid. Want dis 'n dak. Wie het vir jou gesê dat God kan net so ver help en hy kan nie verder help nie? Wie het vir my en vir jou gesê dat die Gees van God werk net wanneer ons by mekaar kom in die Ekklesia, maar in ons geval op 'n Saterdag, op 'n Shabbatdiens. Wie het dit gesê? Wie het gesê dat God kan nie daar help nie, maar hy kan hier help? Wie het vir jou gesê, die God van hemel en aarde openbaar hom nie meer aan die moderne mens nie? Wie het dit vir ons gesê? Is dit die kerk? Is dit die pastoor? Is dit die dominees? Is dit ek? Wie het hierdie goed vir ons gesê? Wie het ons beperk dat ons teen die dak functioneer. Met ander woorde, dat daar 'n plafon oor my en jou lewe is. Dis nonsens. Want ek weet, daar waar die Gees van God werk, is dit onmeetbaar. Nou in die boek van Sagaria, loop daar ou met 'n maatband en hy meet Jerusalem en die engel sê vir die ander engel, waarom is hierdie ou besig? Hy sê nie, hy is besig om Jerusalem te meet. Hy sê die appel sê, op, jy kan nie gaan meet waar die Gees van God werk nie. Wie het ons beperk? Wie het ons ingeboks? En toe ek hierdie goed lees, wie het my telefoon ingeboks? Wie het my telefoon gestop? Storage is vol. En toe ek hierdie goed lees, en ek maak hierdie goed deel van my lewe, toe besef ek dat baie keer dan functioneer ons in 'n fariseer, in 'n skrifgeleerde syndroom, want ons doen dit wat ons geleer is, en ons het hierdie religion mindset wat ons inboks en inboks, beperk en verhinder. En daai wat sê Sagaria hoofstuk 1 vers 18, hy sê, daar's 4 horings, en ek het al met jou bespreek, ek wil net 2 gou uithaal, die horing van verhindering en die horing van beperking. Hoekom word ons beperk? Hoekom wandel ek en jy in hierdie, ek wil op sê, hierdie plafon, dak, godsdienst, waar ons nie meer glo, dat wanneer ons die hand op iemand lê, dat hy gesond sal word. Die ouens, ons sien dit letterlik amper elke dag. En is daar nie meer die kracht en die oorwinning? Help nie ons die gedaante van Godsaligheid, maar die kracht van God is weg by ons nie. Ouens, ek en jy moet op 'n plek kom waar ons werkelijk nog die hand van die lewende God kan sien. En nou glo ons aan hierdie leens en hierdie beperkings en ons is loyaal teenoor dit. En ons gaan maar net kerk toe om te luister na 'n woordjie. En baie keer dink ek, en ek nak niemand hierdeur nie, en baie keer dink ek, ons het motivational speakers geword. En ons kan dit nie langer wees nie. En Yeshua kom breek hierdie reels en hy kom maak hierdie goed kragteloos en ek wil dit gou vir jou lees in die boek van Markus hoofstuk 2 vanaf vers 4. En toe hulle hom weens die gedrang by Yeshua nie kon uitkom nie, breek hulle die dak bokant om op hierdie verlamde man wat ingekom het en daar was baie mense gewees en hulle breek die dak en hulle sak hierdie verlamde man deur die dak. En toe ek het lees, toe verander my hele wese. Want ek en jy moet dakke begin breek wat ons inboks en wat ons beperk en wat ons benadeel en verhinder. Hoekom dink jy het Yeshua gekom na hierdie wêreld? Die woord van God sê vir my, hy het gekom sodat ons die lewe kan hê en die oorvloed daarvan kan geniet. So waarom leef ek en jy beperkend?
en ons is loyaal teenoor dit. Hoekom sê ons tot hiertoe kan God help en nie verder nie? Wie dit vir ons gesê? En dit laat my dink aan hierdie tydperk toe Yeshua, hy staan by hierdie man en terwyl hy preek, terwyl hy die woord van God bedien, breek hierdie ouens die dak oop en toe hulle die dak oop breek, toe sak hierdie ou af, hierdie verlamde man en sy vriende, hoor mooi, sy vriende laat hom neersak en toe hy hom neersak, gaan sy Yeshua se oë na hom toe en hy praat met hom. Die skrifgeleerdes en die fariseers sê, wie is hierdie man? Hulle is geïrriteerd. Want ek bedoel, vir jare is hulle in die sinagoge. Hulle kom en hulle maak die scrolls oop en hulle lees uit die woord van God uit en dan bid hulle en dan gaan hulle huis toe. Maar daar is die wonderwerke nie, daar is die genesing nie, daar is nie indwelling of the Holy Spirit, daar is nie die krag van God wat nie funksioneer nie. En hierdie ouens word groot met hierdie traditie, hierdie leen. En Yeshua kom op hierdie toneel en terwyl hy praat word hierdie dak oopgebreek, hierdie ou sak neer en hy sê vir hom, man, gesond sal jy wees vandag, my eie woord, ek gaan dit nou vir jou lees. Vers 4, hulle breek die dak oop. Vers 5, toe Yeshua hulle geloof sien. Nou, hoe sien jy jou ou se geloof? Hoe kan jy na iemand toe stap en sê, hoor jou maat, ek sien jou geloof het so bietjie verklein hoor, ek sien jou geloof het bietjie ingeperk, jy moet bietjie meer bid en Bybel lees en bietjie meer kerk toe gaan. Of hoe sien jy, Yeshua het hulle geloof gesien, wie wat het hulle gedoen? Hulle het die dak gebreek. Hierdie ou kon nie by Yeshua uitkom nie en hulle het besluit, ons gaan onkeerbaar wees, ons gaan die traditie, ons gaan die beperkings, ons gaan die leen breek vandag, ons gaan die dak oopmaak. Die feit dat ek teen die ceiling vastbid, die feit dat ek teen die dak, teen die plafond lewe, is onaanvaarbaar, ek gaan nie langer nie. Wie het vir jou gesê, op 60 is jy oud? Wie het vir jou gesê, op 50 word jy afbetaal en jy krijg een retrenchment pakket en jy is nie meer goed genoeg nie? Wie het vir jou gesê? Wie het vir jou gesê, op die ouderdom van 55 kan jy nie weer een besigheid begin nie? Wie het vir jou gesê, jy is oor die muur as jy sassa trek? Wie het vir jou gesê, jy moet siek en jy is beklaanswaardig en nou moet jy by die kinders gaan bly en nou moet jy gaan aftree oord en daar kan jy gaan krepeer van jy lende en jy wacht vir jou sterfdag. Wie het dit gesê? Die systeem. En weet wat? Ons glo dit. En ons is loyaal teenoor daai systeem wat vir ons lieg. Ek wou nou een mooi woord gesê het, leens vertel. Maar nie al, hierdie ouwens breek die dak. Breek die dak vandag in jou leven by koffietijd. Sodat Yeshua jou geloof kan sien. Hoor wat sê vers 5. Toe Yeshua hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde, vriend, jou sondes is vergewe. Hoor kom hier die klomp fariseers nou aan. In vers 6, wie sê die klomp fariseers? Hoor gou hier so, hy sê, en die skrifgeleerdes het al gesit en gevra, waarom sê hy so? Nommer 1, hy praat Gods lasterlik. Wie kan sondes vergewe behalwe God? Hulle herken Yeshua nie in hulle midde nie, want hulle is vastgevang met beperkende godsdienst, want net tot hiertoe kan God help. Hy maak nie meer gezond nie, hy heel nie meer nie, hy gee nie meer vir jou geleentjere nie, jy hoef nie meer te bid nie, jy hoef nie meer te repent nie, want God kan nie meer deurkom vir jou nie, ons het nie hoop nie, ons het nie een toekomst nie, ons het nie een leven nie. Wie het vir jou gesê? Is dit die systeem? Is dit die regering? Of is dit jyself? Want die God van hemel en aarde wil hê dat ek en jy moet leef tot in die volheid daarvan. En hierdie skrifgeleerdes vra die vraag. En toe ek het lees, toe besef ek, maar dis my eie leven. My telefoon het ervaar, baie keer moet ek my rekenaar format as hy te vol is. En baie keer moet ek my leven kom format. Die wat is my begeerte? My begeerte is dat alles wat ek geleer het, wat verkeerd is, wat beperkend is, wat dak, plafon, generasie, scenario het, om my te conformat, dat ek God sal glo, dat ek die dakke sal breek in elke area van my leven, in terme van my toekomst, my hoop, my leven, geleentjere in die bediening, om exponentieel te groei in sy krag en in sy naam. Hoekom moet ons net in hierdie ou domein areaakie moet ons functioneer? Wie het gesê, ons moet dit doen? Die stelsel, die wereld, die Bybel? Nee, nie, definitief nie die Bybel nie. Wie het gesê, God kan jou nie gezond maak nie. Wie het gesê, God kan jou nie een verdere geleentheid gee nie. Wie beperk ons? Ons beperk God en ons is loyaal teenoor die leens en beperkings. En vandag by koffietijd gaan ons dit breek in die naam van Yeshua op jou leven. As jou kind siek is, roep die naam van die levende God. As jou vrou siek is, roep die naam van God. As jou man siek is, roep sy naam uit. Breek die gees van beperking en verhindering op jou leven. Skrifgeleerde sê, waar kom hierdie ou vandaan? Hoekom praat hy so godslasterlik? Wie is hy?
En vandag kan jy dalk die vraag vra, wie is hierdie Frik Weyerman wat hierdie goeders verkondig? Ouens, ek kom gee vir jou die koninkryk van God vandag. En Yeshua dadelijk geweet, hoekom hulle so redeneer, en hy sê vir hulle, wat redeneer julle so? Hemel toe, ek het nogal een redelike humor gekry oor dit, wat redeneer julle so? Glo net soos 'n kind, en julle sal die hand van die lewende God sien en beleef op julle lewens. Mense, en ek het so gelag toe ek hierdie gedeelte sien. Nou weet Yeshua hierdie ouens is teen hom. Hy weet hulle praat agter die skouer, hulle praat mos daai, hoor jy, het jy gehoor, en hulle praat so, en hy weet, want hy is God, wat mens geword het, en hy weet waaroor hulle praat, want hy is besig om traditie te breek, hy is besig om die plafonne te breek. Ek wil gou iets in jou middel lê. Yeshua breek die gees van krankheid, breek die gees van beperking, breek die gees van verhindering, breek die gees van verkrachting, maar ek en jy moet die dakke breek, en ek en jy moet oopmaak, en ek en jy moet aanvaar, dat wanneer hy werk, is het onmeetbaar. En toe ek het lees, toe besef ek, maar ek moet in my lewe sekere aanpassings beginne maak. En ek moet beginne leef in die onbeperkte krag van God. Matteus 22 vers 29, hy sê julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie, en omdat julle die skrifte nie ken nie, ook nie die krag van God nie. Ouens, ek wil nie daar wees nie. Daarom wil ek vanmôre by koffietyd geformat word, sodat ek weer van vooraf kan beginne. En toe ek hierdie lees, hoor gij, hierdie gaan jy baie geniet. Hierdie gaan jy baie geniet. En ek wil vandag oor jou lewe kom profeteer. Hy sê in vers 10, hy sê, maar ek gaan nou, jemel, ek het geniet. Hy sê, maar ek gaan nou vir julle die bewys lewer, dat ek die gees, of ek die seun van die lewende God is, wat sonde kan vergewe, wat kan gesond maak, wat jou vandag kan exponentieel groei in die gat waarin jy is, om op te staan en te beginne lewe. Ek gaan nou bewyse lewer, sê hy. Ouens, en ek en jy moet hierdie bewyse beginne wandel. Ons moet in hierdie bewyse beginne lewe. Ons kan nie God langer beperk nie. Dan glo ek in die leen. Ek glo in die beperking. Ek glo in die verhindering. En ek is loyaal daarteenoor. My spraak gaan verander. My oë gaan verander. My denkpatrone gaan verander. My handeling gaan verander. As ek hierdie gedeelte snap. Ek weet die skrifgeleerdes gaan vir jou sê, van watter planeet is jy? Waar kom jy vandaan? Ek gee nie om nie. Ek wandel in die onbeperkte krag van God. En daarom gaan my woorde verander om sy woord te proklameer en te laat manifesteer. En hy sê, nou gaan ek die bewys lewer. Ek gaan nou vir julle wys, wie is die God van hemel en aarde? Hoor het gebeur, dit is nou vers 10. Hy sê, nou gaan ek julle die bewys gee. En hy vergewe die man se sonde. En hy sê vir die verlamde man, ek sê vir jou, staan op, neem jou draagbaar op en gaan huis toe. Halleluja! Wat het gebeur? Oomblik as ek en jy beginne plafonne en ceilings en dakke breek, wat ons inperk, wat ons inboks, sal die God van hemel en aarde die res breek in ons levens. Die gees van krankheid, die gees van armoede, die gees van beperking, die gees van slavernij, die gees van addiction, die gees van you name it, sal hy vandag kom breek in my en jou lewe. Wie vir jou gesê, dis verby met jou. Jy sit dalk met 'n mediese probleem. Wie het vir jou gesê dis klaar met jou? Ja, maar Frik, maatskappye gaan my nie meer aanvaar nie. Begin jou eie ding, man. Wie het vir jou gesê jy moet nou gaan sit en sterf en jou breinkrag wat God jou oor al hierdie jaar gegee het en daai breinkrag gaan saam met jou graf toe? Wie het vir jou gesê? Gebruik dit tot eer van God. Ek weet nie, oud is jy nie. Ek weet nie waardeur jy gaan nie. Ek weet nie hoe lyk jou situasie en ek weet nie hoe lyk jou geld nie. Maar ek weet hoe lyk God. En God in ons bring 'n onbeperkte, hier is 'n mooi woordjie en ek het dit al vir jou gegee, onnaspeurlike liefde, genade, onbeperkte lewe in die naam van Yeshua. Dis die God wat ek en jy dien. Ouens, in 2 Korintiërs hoofstuk 2 gaan lees daai hele gedeelte. Hy sê ver meer as wat jy kan dink doen of vra, en hier kom die skrif en hy sê wat die oog nog nie gesien het, wat die oor nog nie gehoor het, wat nog nie in die hart bedink is nie. Dink 'n bietjie daaroor. Dink so 'n bietjie daaroor. Mense, ek het dit beleef by Menorah Tabernakel. Ek en Amila beleef dit. Ons het gedink by lockdown is dit dis toeteks, dis verby. Dit gaan nie gebeur nie. Ons het gebid vir 'n oes. En toe kom lockdown en lockdown en lockdown. Hoe lank is ons nou in lockdown? En ons het gedink, wag, ons het 'n
Klein gemeente bij Menora. Ik denk ons is so 400 mensen. Klein gemeente bij Menora. Maar weet je wat? Ik kan vandaag uitroep op die kanalen. Daar is 68.000 mensen bij Menora Tabernakel geregistreerd oor die wereld. Ons het verlede maand 1,6 miljoen mensen bereikt met die evangelie. Wat die oog niet gezien het, wat die oor niet gehoor het. En wat in die hart nog niet bedink is, nie sal die God van hemel en aarde vir jou gee. Hoekom? Ons is bezig om dakke te breek. En as ons die dakke breek, sal die levende God vanmorgen alles kom breek in jou leven. Nummer 1, die traditie en die beperkende geest en die beperkende godsdienst wat my en jou inboks. Ver meer is wat jy kan dink, doen of vraag. Ons het gesien, ons beleefd het elke dag van ons levens. Wie het vir jou gesê, God kan net tot hier help. Vers 12. Hy het opgestaan, dadelijk sy draagbaar gevat en voor die oë van allemaal uitgestapt. Hieroor was hulle verbaas en het God geprys en gesê, so iets het ons nog nooit gesien nie. Nog nooit nie. Ek onthou, toe ons Menora Tabernakel begin het, jog mense, ons was uit gekryd gewees. Ons wou nooit een gemeente begin het nie. Ons is half ingeboelie in een gemeente in. En die ouens het ons soos melaats behandel. Regtig waar. In vers 12 het ons voor die oë van allemaal uitgestap. Deur ons kracht? Nee. Not by power, nor by might, but by the spirit of the living God. Die God van Abraham, Isaac en Jacob. En vandag is ons nou sien wat het God vermag in een oud klein plekje. In een humble plekje op een plot. En die heerlijkheid van God het groter geworden hier. En die oes is wereldwijd. Ons bereikt werkelijk waar die uithoeken van hierdie wereld. En God het ons kom format om te breek, om die dakken te breek, om die ceiling te breek, om te kan sê, maar net so ver kan ik gaan, net tot so ver kan ik beweeg. Nee, die uithoeken, jullie sal my getuies wees aan die uithoeken van hierdie wereld. En ik sta vandaag verbaas oor die kracht en die heerlijkheid van God. Voor die oe van allemaal het hierdie man uitgestap en hierdie mense het gesê, so iets het ons nog nooit in ons leven gesien nie. Ek beleef dit, jy sal dit beleef, as jy bereid is vandag om die dak te breek, om voor sy voete te kom neerval, en dat hy die geest van krankheid sal breek op jou leven, die geest van beperking, die geest wat jou inboks, die geest van verhindering op jou leven vandag. En jy gaan sê, so iets het ek nog nooit gesien nie. Want wat die oog nie gesien het, wat die oor nie gehoor het, en wat die hart nie bedink het nie, sal die God van hemel en aarde vir my en vir jou gee, as ek en jy vandag besluit om die dakke te breek van beperking op jou leven. Wat is jou antwoord? Kom ouwens, wat is jou antwoord? Staan op, trek as kouwers terug, kyk die wereld in die oë met die wete dat met my God loop ek 'n bende storm en hy sal my help in elke area en ek sal groei en ek sal tot staat wees, tot meer as genoeg vanweer die krag en die heerlijkheid van God op my en jou leven. Dit was koffietyd, saterdagmorgen, Frik Weideman, baie dankie dat jy ingeskakel is. Mag jy 'n geseënde week geniet en gaan breek die dakke in hierdie week in die naam van Yeshua en my gees roep uit, Halleluja!